Tot die strijd die beneer volstrijd, tot de Heerser die hemel zal wonen. Goeiemôre, broers en susters. Baie welkom vanmôre weer in hierdie erediens. Ons is hier nie omdat ons maar net so voel nie, maar omdat God se woord vir ons sê. Ons moet nie 'n gewoonte daarvan maak om die samekoms van die gelowiges te versuim. So baie welkom mag die Here vanmôre vir ons ook hier in hierdie erediens seën. Kom ons sing vanmôre uit Gesang 91, Gesang 91 verse 1 en 3. Kom ons kyk wat regtig hier staan. Wonderlike woorde wat God ook hierdie digter gegee het om in ons monde te lê. Kom ons sê dit vir die Here. Vers 1 en 3. Woord van God, woord van die lewe, woord vir ewig vast en waar, woord onfeilbaar en verheven, waarin God hom openbaar, woord betrouwbaar, vast en waar. Wat zou ons dan ooit naar bieden? En die woord heeft ons die liefde. Trotse bergen zal inschonken, elementen zal vergaan. Als dit schepper zelfs verandert, blijft Gods woord onwrikbaar staan. O die ruimte, o die tijd, is die eeuw en eeuwigheid. Ons geloof blijft vast verankerd. Het woord wat in het hart. Kom ons buig, kom ons kniel voor die Here, ons Skepper, want hy is ons God. En ons is sy kudde, sy skape, wat deur sy hand versorg word. Amen. Geliefdes van die Here Jesus Christus, genade en vrede vir u, van God ons Vader, in die Here Jesus Christus, deur die werk van die Heilige Gees. Amen. Kom ons antwoord op die groet van die Here met die woorde van Gesang 35, al twee die verse. Gesang 35, al twee die verse. Wonderbare koning, Heerser oor die schepping, ons bring u ons lofgesangen. Die goedheid van
susters, ek wil vanmôre weer voorhou wat God vir die apostel Johannes gesê het om vir ons te skryf. In 1 Johannes, sy eerste brief, hoofstuk 4 vanaf vers 7. Geliefdes, laat ons mekaar lief hê, want die liefde is uit God en elkeen wat lief het, is uit God gebore en ken God. Hy wat nie lief het nie, het God nie geken nie, want God is liefde. Hierin is die liefde van God tot ons geopenbaar, dat God sy eniggebore seun in die wêreld gestuur het, sodat ons deur hom kan lewe. Hierin is die liefde. Nie dat ons God lief gehad het nie, maar dat hy ons lief gehad het en sy seun gestuur het as 'n versoening vir ons sondes. Geliefdes, as God ons so lief gehad het, behoort ons ook mekaar lief te hê. Niemand het God ooit aanskou nie, maar as ons mekaar lief het, bly God in ons en het sy liefde in ons volmaak geword. En die ou apostel het ook geskryf in die 3de hoofstuk. My kinders, laat ons nie lief hê net met woorde of met die tong nie, maar met die daad en in waarheid. Met die daad en in waarheid. Nou is dit so, broers en susters, dat God se woord is altyd vir u en vir my, terwyl ons God se wil in sy woord soek en speel, waarin ek myself moet beoordeel, hoe lyk ek? Waar is ek? Soos God ook vir Adam en Eva in die tuin toe hulle weggekruip het vanweë hulle sonde gevra het, waar is jy? En as ek sien in die woord van die Here hoe baie ek tekort kom, dan moet ek voor die Here kom buig en sê, Here, ek verlaat my net op u genade. Kom ons bely dat dit wat ons in ons lewens ontdek het, elkeen in die woorde van Gesang 69 vers 3. Dan hou ons sommer ons vingers daarop, dieselfde Gesang, en ons gaan eers die vryspraak lewe en dan ons geloofsbelijdenis en dan het vers 4 sê. Vers 3, Gesang 69. Van God, broer en suster, dat wanneer hy vra nie dat ons moet iets gaan doen, gaan werk, of ons afsloof, om vergifnis by hom te kry nie. Al wat God van ons verlang, is om na hom toe te kom en ons self voor hom te kom neerlê en sê, Here, hier is ek verlaat my slegs op u genade vir vergifnis. En dit is wat God vanmôre vir elkeen van ons wil doen. En as ons so en hom glo, broer en suster, kom ons bely dan voor die Here dit wat sy woord ons leer, wat ons van hom glo. In die woorde van ons apostoliese geloofsbelijdenis. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is by die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterwe het en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God.
die almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Kom ons antwoord die Here hierop en ons dank hom daarvoor in die woorde van vers 4 van Gesang 69. Heer ons voor alle groei, staan u vast in elke woord. Trouw van deze kom en gaan, maar u bly onwrikbaar staan. Heer ons pilaar voor my, jy bent veilig in u. Kom ons bid saam. Here, onze Here, hoe wonderlik is dit om te weet dat ons vanmorgen hier saamgekom het as u kinders. Here, ons wil kom juig en bly wees voor u. En ons wil u heerlikheid en eer en lof toebring, omdat u vir ons wat so onverdienstelik voor u is, u kinders wil noem. Dat u ons kinders, u kinders gemaak het. Dat u ons aangeneem het terwille van die soenverdienste van ons heiland, ons heelmaker, ons verlosser, Jezus Christus. Here, daarom wil ons ook in ons harte jubel en ons wil vir u vra, Here, dat u vir ons sal help, dat ons elkeen in ons daaglikse lewe vir u eer en lof en dank toeber sal bring, en dat ons altyd die gebed op ons lippe sal hê, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied. O Here, help ons om hierdie eie ek, wat dikwels 'n afgod in ons lewens is, te kruisig, van ons prioriteitslys af te haal, en vir u bo-aan daaraan te plaas. Ons vra dit, Here, dat u ook vanmorgen hier by ons sal wees volgens u belofte, dat u waar woorde en begrippe, taal kort kom, dat u self, uw boodskap in ons harte sal indra. Here, gee dat uw woord sal weerklank vind in ons praktische alledaagse lewe. Ons vra dit in Jezus se wonderlijke naam. Amen. Ons skriflesing begin vanmorgen, broer en suster, by 2 Korintiërs 8 vanaf vers 16. Broers en susters, ek het die afgelope 3 Sondae 'n boodskap gebring oor ons offergawes, dankoffers, noem dit wat ons wil. Ek het vir u gesê reg in die begin, ek was moedig eers aanvanklik om hierdie onderwerp in een boodskap af te handel, maar toe ek eers daarna goed begin kyk, toe sien ek dit is 'n onbegonne taak. En uiteindelik het dit nou vanmorgen op die 4de boodskap neergekom, en dit is dan nou die finale aflewering van die reeks oor liefdesgawes. Verskoon dan asseblief as daar herhalings miskien is, want daar sal ek gaan ook opsommings doen. Ons lees vanaf vers 16 van 2 Korintiërs 8. En ons lees tot by die einde van hoofstuk 9. Maar God sy dank, wat dieselfde ywer vir julle in die hart van Titus gegee het,
Want hy het my aansporing wel ontvang, maar omdat hy baie ywerig was, het hy uit eie beweging na julle toe vertrek. En ons het hom ook met hom die broeder saamgestuur wat lof het in die evangelie deur al die gemeentes. Dit beteken hier, broeders en susters, die broeder wat lof het in die evangelie deur al die gemeentes, dit beteken maar net dat al die gemeentes kan vir hom getuig en het ondervinding dat hy vir die evangelie vas staan. En dit nie alleen nie, maar hy is ook die gemeentes gekies as ons reisgenoot in verband met hierdie liefdewerk wat deur ons berei word. Hierdie liefdewerk wil ek net iets daarop wys. Ek het van tevore gepraat oor die Griekse woord charis wat vertaal word as genade. In hierdie geval is charis vertaal as liefdewerk. Dit beteken dat God se woord wat vir ons hier sê, die genade wat jy van God ontvang, gee jy deur na die wêreld. Jy moet 'n deur gee. Ons sal baie meer duidelikheid kry daaroor vanmôre. In verband met hierdie liefdewerk wat deur ons berei word, tot die heerlikheid van die Here self, en as bewys van julle bereidwilligheid. Kyk asseblief goed daar, broer en suster, wat staan daar, dat hierdie offergawes, hierdie liefdewerk, hierdie genade, word deurgegee tot die heerlikheid van die Here self, en as bewys van julle bereidwilligheid. Op 'n ander plek sê hy ook, as bewys van julle liefde en van julle geloof, bewys dat julle gehoorsaam is. Om te voorkom dat iemand ons sou belaster in verband met hierdie groot bydrae wat deur ons berei word. Dit beteken dat Paulus maar net hier sê dat al hierdie manne is saam, sodat niemand kan sê, hier is van die geld weggeraak nie. Dat ons belaster word nie. Vers 21. Want ons bedink wat goed is, nie alleen vir die Here nie, maar ook vir die mense. En ons het met hulle saamgestuur, ons broeder wat ons dikwels in baie dinge beproef gevind het, dat hy ywerig is, en nou baie yweriger deur sy groot vertroue in julle. Wat nou Titus betref, hy is my metgesel en medewerker by julle. Of ons broeders, hulle is afgesande van die gemeentes in eer vir Christus. Gee dan aan hulle die bewys van julle liefde, sê dit alweer, die bewys van julle liefde en van ons roem oor julle, ook voor die gemeentes. Paulus verwys hier na, broer en suster, na die feit dat hy as het ware by die Macedoniërs gespog het oor die liefde en die toegewydheid van die Korintiërs. En nou sê hy vir die Korintiërs, moet asseblief nie vir my in verleentheid stel nie, want ek het vir hulle vertel van julle ywer vir die Here. Hoofstuk 9 vers 1. Want wat die diensbetoning aan die heiliges betref, is dit vir my oorbodig om aan julle te skryf, want ek ken julle bereidwilligheid, waarop ek oor julle by die Macedoniërs roem, dat Achaia 'n jaar gelede gereed was, en dat die ywer wat van julle uitgegaan het, baie ander aangespoor het. Maar ek het die broeders gestuur, sodat ons roem oor julle in hierdie geval nie verydel mag word nie, dat, soos ek gesê het, julle gereed kan wees. Sodat nie miskien, as daar Macedoniërs, onthou, ons het al reeds gelees van die Macedoniërs, hulle was vreeslike arme mense, baie arme mense. En hoe hulle gepleit het dat hulle offergawes gevat moet word vir die Here se werk. Bo hulle vermoëns het hulle geywer vir die Here. Die rede daarvoor, as u reg onthou, die rede vir hierdie Macedoniërs se ywer om hulle offergawes vir die Here te gee, was die rede dat hulle self eers vir die Here gegee het. So het ons gelees in hoofstuk 8. Maar ek het die broeders
Bode saamgestuur sodat ons roem oor julle in hierdie geval nie verydel mag word nie, dat, soos ek gesê het, julle gereed kan wees, sodat nie miskien as daar Macedoniërs saam met my kom en julle nie gereed vind nie, ons, om nie te sê julle nie, beskaam word in hierdie vertroue van ons roem nie. Ek het dit dus noodsaaklik geag om die broeders te versoek om vooruit te gaan na julle toe en julle vroeër aangekondigde dankoffer, dit wat hulle beloof het, vooraf in orde te bring, sodat dit gereed kan wees as 'n dankoffer en nie as iets wat afgepers is nie. Maar dink daar, wie spaarsaamlik saai, sal ook spaarsaamlik maai. En wie volop saai, sal ook volop maai. Laat elkeen gee soos hy om in sy hart voorneem, nie met droefheid of uit dwang nie, want God het 'n blymoedige gewer lief. En God het mag om alle genade oorvloedig oor julle te laat wees. Kyk, broer en suster, na die gevolge van 'n blymoedige gewer van offerandes. God het die mag om alle genade oorvloedig oor julle te laat wees, sodat julle altyd in alle opsigte volop kan hê en oorvloedig kan wees tot elke goeie werk. Ek sal hieroor demonstreer, broer en suster, ons sal later daarby kom van die ryk man wat altyd so vrygewig was, en toe het hom begin vraagteken, sodat julle altyd in alle opsigte volop kan hê en oorvloedig kan wees tot elke goeie werk, soos geskrywe is. Hy het uitgestrooi, hy het aan die armes gegee, sy geregtigheid bly tot in ewigheid. En mag hy, wat saad verskaf aan die saaier, ook brood verskaf, om te eet, en julle saad vermeerder, en die vrug van julle geregtigheid laat toeneem, sodat julle in alles ryk kan word tot alle milddadigheid, wat danksegging aan God deur ons bewerk. Want die bediening van hierdie hulpbetoning voorsien nie alleen in die behoeftes van die heiliges nie, maar is ook oorvloedig deur baie danksegginge aan God, omdat julle deur die bewys van hierdie diens God verheerlik oor die onderwerping van julle belydenis aan die evangelie van Christus en oor die milddadigheid van die bydra aan hulle en aan almal, terwyl hulle ook in die gebed vir julle na julle verlang vanweë die uitnemende genade van God aan julle. Maar God sy dank vir sy onuitspreeklike gawe. Ons lees tot sover. Broer en suster, ons het verlede Sondag gelees dat Paulus aan die Korintiërs vertel het hoe ywerig hierdie arm Macedoniërs hulle offergawes gegee het, en dat hy nou dieselfde hoop het dat dit dieselfde geval sal wees met die Korintiërs. En uiteindelik het ons gesien dat Jezus daar waar hy in die tempel by die skatkis gesit het en gesien het hoe al die rykes kom en hope geld in die skatkis gooi, wat Paulus sê waarin die gawes wat aan God behoort is, sê hy dat hierdie arm weduwee ingegooi het alles wat sy gehad het om van te lewe. Ons lees dit in Lukas 21 vers 4. Nou, in ons skriflesing vandag lees ons onder andere dat al ons gawes dien tot verheerliking van God. Dit is nie, broer en suster, dit is nie net 'n saak van ons tussen gemeentes en net vir myself. En dan vra Paulus van die Korintiërs net een ding, dat hulle met hulle offergawes die bewys sal lewer van hulle liefde en geloof wat hulle bely. Maar weet jy, broer en suster, dit is
wat baie mense, wat hulle liefde vir God en medemens bely, nie kans sien om te doen nie, om hulle daad by die woord te voeg nie. Hulle sien nie kans om met hulle offergawe te bewys wat hulle bely. Dit herinner aan die storie van die jongman wat vir sy meisie geskryf het. Hy het vir haar geskryf, ek sal die wydste oseaan vir jou deurswem, en die diepste rivier vir jou deurswem. Ek sal die hoogste berge vir jou uitklim. Ek sal oor die brandende sand van die woestyn vir jou kruip. En dan skryf hy verder, en dan uiteindelik sluit hy sy brief af met die volgende woorde. Ek sien jou weer woensdag aand as dit nie reën nie. So hy was nie bereid om baie vir haar te doen nie. Hy het skoon vergeet dat hy alreeds beloof het wat hy vir haar sal doen. Hy het nie by sy belydenis gebly nie. Maar Paulus gaan nog verder met hierdie aanmoediging tot die gee van offergawes. Hy wys die Korintiërs daarop dat sommige van die Macedoniërs saam met hulle na Korinthe mag kom. Hy vra as dit ware vir hulle, hoe sal dit nou lyk as hierdie arm Macedoniërs wat so baie gegee het hier saam met ons by julle aankom en julle het 'n gebrek aan offergawes. Dis nie net vir my en vir ons broeders wat sal beskaam word nie, maar julle sal ook beskaam word. Hoe sou dit lyk met hierdie Korintiërs oor wie Paulus gespog het by almal? En dit ten spyte van die feit dat hulle alreeds beloof het om by te dra in 1 Korintiërs 16. Paulus herinner die Korintiërs hieraan. Wat die insameling van die heiliges betref, moet julle ook so doen soos ek vir die gemeentes van Galasië gereël het. Op elke eerste dag van die week moet elkeen van julle op sy sit en opspaar na mate sy voorspoed is. God kyk na u en my finansiële vermoëns ook en ons ander vermoëns, sodat die insameling nie eers plaasvind as ek kom nie. Dan skryf Paulus hier in ons geleesde gedeelte, hoofstuk 9 vers 6, maar dink daaraan, wie spaarsaamlik saai, sal ook spaarsaamlik maai, en wie volop saai, sal volop maai. Hy herinner hulle ook daaraan, dat God die vrywillige gewer liefhet. Die vrywillige gewer. Dit herinner ons aan die storie van die skatryk man, wat so vrygewig was. Hy het altyd almal probeer help. Almal het hom geken daarvoor. En uiteindelik toe vra iemand eendag vir hom. En die skrywer by wie ek het gelees het, sê hy het hierdie man persoonlik geken. Toe vra iemand vir hom, hoe kry jy dit reg om so skatryk te bly? En jy gee so baie weg. Hoe kry jy dit reg? Toe sê hy reg, maar nee, sê ek wat dit reg kry nie. Want jy sien, God skep vir my in en ek skep uit. Maar God het 'n baie groter graaf as ek. God skep in en ek skep uit. Maar my graafie is te klein om alles uit te skep. Ag broer en suster, het u geweet wat is die verskil van 'n hart vol liefde en 'n tank vol water? Daar is 'n groot verskil. As ons nou met 'n tank vol water se kraan gaan oopdraai, wat gebeur? Tank loop leeg. Wat van ons harte? Wat van die liefde in ons harte? Wat van as ons daardie liefdeskraan in ons hart oopdraai
na die wêreld, na God toe, na ons medemens toe, na ons gemeente. Wat is die verskil? Hoe meer jy jou liefdeskraantjie oopdraai en laat waai met jou liefde, hoe voller word jou hart van liefde. Dit loop nie leeg, dit raak voller. Hoe meer jy uitskep, hoe meer skep God in. En hy het altyd 'n groter graf as jy. Inderdaad, dink daaraan, sê Paulus, wie spaarsaamlik saai, sal ook spaarsaamlik maai, en wie volop saai, sal ook volop maai. God sal daarvoor sorg. In Maleagi 3 het ons gelees, broeder en suster, toets my, beproef my, kyk wat gaan ek doen, as julle doen wat ek sê, as julle tiendes gee. Sê, ek het nie jou beste in jou kraal nodig nie. Alles wat op die veld lewe, al die duisende, duisende vee op die berge is myne. Ek het nie een beest uit jou kraal nodig het, maar as jy 10 beeste het in jou kraal, dan behoort een aan my, en jy gaan dit vir my gee. Wat probeer God hiermee bereik? Hy wil ons leer, broer en suster, dat om hom te vertrou, om 'n gewer te wees, 'n seën van homself inhou. Hy wil hê ons moet hom beproef, maar as ons hom dan nie wil beproef nie, hoe gaan hy vir ons bewys dat hy is 'n waaragtige God wat sy beloftes nakom? Hy wil van u en my hê, en hy vra vir ons, beproef my in hierdie dinge, volgens jou vermoëns. God se genade aan jou moet jy in dankoffers en liefdesgawes omskep. Dit is God se genade aan ons, wat ons moet deurgee, soos God ons opdrag gegee het. Broer en suster, hiermee het ek nou aan die einde gekom van 'n reeks van hierdie 4 boodskappe. Ek wil net graag weer opsom, en soos ek gevra het, verskoon my as daar te veel herhalings is. Ek het verduidelik omtrent die tugmeester, die kinderleier, wat die kind lei na volwassenheid toe. Hy leer die kind alles wat die kind moet weet in sy praktiese lewe wanneer hy 'n groot man is. Nou as die kind volwassenheid bereik, dan is hy uit onder die kinderleier. Ons Afrikaanse Bybel noem hom 'n tugmeester. En nou is hy op sy eie. Al is hy ook onder die tugmeester uit, weet hy wat die tugmeester hom geleer het. Hy het die kennis. Hy weet nou hoe om te lewe, hy weet wat is reg en verkeerd. Net so, broer en suster, sê God se woord vir ons, dat die wet was ons tugmeester na Christus. Tot by Christus. Nou is ons onder die wet uit. En nou? Wat nou? Nou weet ons, uit God se woord uit, hoe God oor u en my dink. Hoe hy oor ons voel. Wat sy begeertes is vir u en ek. Ons het gesien met die Sabbatsonderhouding, dat God weet, dat u en ek het 'n gereelde rustdag nodig. En daarom het hy dit in die wet vasgelê. Maar nou het ons rus in Christus gekry. Ek het alles verduidelik. Maar nou hier wil God hê dat ons moet ondervind die wonderlike genade en die wonderlike seën en vrede wat u en ek daaruit kan put om onder sy hand te gee. En dat hy ons moet ondervind hoe dit voel om hom te vertrou met ons praktiese lewens. Jy weet het ons geleer dat God van ons verwag om hom met ons gawes te verheerlik en te vereer. En dit het ons ook geleer hier in 2 Korintiërs vir hoofstukke 8 en 9. God het sy volk uitgenooi om hom te beproef. Hy sê selfs vir hulle, ek sal die springkane
van julle oeste afweer en die roes. En julle sal sien hoe die sprinkane en die roes julle buurnasies se oeste afvreet en verdor en tot niks kom nie. En julle graan sal oorvloedig dra. Ek sal daarvoor sorg. Maar julle moet my eers vertrou. Ek wil julle seën. Maar bewys jou liefde vir my in die praktyk. Dan sal ek jou seën, dan sal ek die vensters van die hemel vir julle oopmaak. God, broer en suster, is nie verleer oor dit wat u en ek besit. Alles behoort aan hom. Maar hy wil sy kinders die terapeutiese waarde leer van gee. Bo alles, die waarde daarvan, die terapeutiese waarde daarvan, om hom te eer en te dank met wat ons het. In die tweede brief aan die Korintiërs leer God se woord ons, dat ons eerste gee, is om onsself aan die Here te gee. Dit is belangrik. Broer en suster, solank jy jouself nie vir die Here gegee het, het hy geen erg aan jou offergawes. Dit is verseker, God se woord sê so. Geen erg aan jou offergawes as jy jouself nie vir die Here wil gee. Want sien, hy wil nie jou offergawes hê as jou hart nie daarin is. Hy is nie verleer oor jou offergawes nie. Hy het nie jou offergawes nodig nie. Hy wil jou hart hê. Dit is wat God wil hê. Ons het in Maleagi 3 geleer dat God sê ons moet gee sodat daar spys in my huis kan wees. Dit is 'n praktiese oorweging, broer. Dit is nie net 'n geestelike waarheid nie, sodat daar spys in my huis kan wees. Daarom het Jesus daar gesit by die skatkis waar die rykers al hulle gawes kom ingooi het in hierdie skatkis waarin die gawes van God, gawes wat aan God behoort is. Dit is aangewend vir praktiese doeleindes. Die kerk vandag, broer en suster, het ook 'n goddelike opdragte om uit te voer. Maar daarvoor, sê dit maar hard, daarvoor is geld nodig. Ons, as die liggaam van Jesus Christus op aarde, broer en suster, is sy mond, sy ore, sy hande, sy voete, sy oog, noem maar op. Ons moet Jesus Christus se werk op aarde doen. 1 Korintiërs 12 leer vir ons dat die kop en die oë en die hande en die voete, hulle kan nie vir mekaar sê, ek het jou nie nodig. Ons het mekaar nodig. Ons het mekaar nodig. In Efesiërs 4 vers 16, kyk wat staan daar, dat ons as die liggaam van Jesus Christus goed saamgevoeg en verbind is, en dat elke lidmaat sy of haar ondersteuning aan hierdie liggaam moet gee. Nie net geld nie, broer en suster, en aktiwiteite ook. Dit is wat ons bely wanneer ons geloofsbelijdenis aflê, voor die kansel kom staan en vir God hierdie dinge beloof het. Ons het dit alles vir hom beloof. Die vraag is of ons beloftes nakom, volgens die mate wat God aan my toebedeel. En so, sê vers 16, die groei van die liggaam bevorder vir sy eie opbouing en liefde. En nou kom daar nog 'n harde waarheid, broer en suster. Kom alles uit die woord van God uit. Elkeen wat dink, ek sal dit maar net in my woorde sê, elkeen wat dink dat hy 'n glimlag op God se gesig kan sit deur net getrou sy Bybel te lees, getrou te bid en getrou kerk toe te kom, maak 'n groot fout. Want sien, as ek dit doen, as dit my beweegrede is, ek wil vir God tevrede stel net deur om hierdie uiterlike handelinge, dan is ek besig om God se guns te probeer verdien.
Verstaan ons dit? En dan was ek onder die vloek van die wet. So sê Galasiërs 3 vers 10. As ek probeer enige guns van God verdien, dan is ek op 'n verkeerde spoor. En ons geleesde skrifgedeelte is God se opdrag aan sy kinders baie duidelik. Gee jou dankoffer volgens jou vermoë as 'n bewys van jou liefde en geloof. Bewys. Bewys dit. En ek wil jou sê, en moet geen offergawes gee as jou hart nie daarin is. God het dit nie nodig. As jy jouself nie eers vir God gegee het nie, wil hy dit nie hê nie. Hy wil jou hart saam met jou offergawes hê, of anders niks. Niks. Dis 'n harde waarheid, broer en suster, maar ek verkondig slegs wat in die woord van die Here staan. Moenie vir die boodskapper verwyk. Verwyk liewer die een wat die boodskap gestuur het. As ons sê dat ons aan Jesus Christus behoort, maar geen erg het aan sy opdragte aan ons nie, en sy wense vir ons, en sy wil vir ons lewens nie, dan lieg ons. Dan sal ons ook vind dat daardie gedeelte van ons inkomste wat vir God se saak moes gegaan het, maar wat nou in my bankrekening lê, wat in my beursie lê, wat in my sak is, ons sal vind dat daardie geld wat na God toe moes gegaan het, gate brand in ons bankrekening, en in ons beursies, en in ons sakke, sodat ons uiteindelik met niks sal sit. God se woord sê so. Net soos hy sal toelaat dat die sprinkane, die buurnasies, sy koring alles opvreet, en sy kinders, sy volk, sy graan staan in die volle aar. Kom ons dink weer aan die arm weduwee, van wie Jesus gesê het, sy het by die gawes wat aan God behoort in die skatkis, Jesus se woorde, ingegooi alles wat sy gehad het om van te lewe. God se woord het dit nie verniet aan ons meegedeel, die broer en suster. Dit het ons die gesindheid daarachter. En weet jy wat? Ek glo, en ek weet, dat daardie weduwee vir die res van haar lewe geseend, uiters geseend gelewe het. En altyd met 'n volle maag gaan slaap het. Sy het alles gegee. Soos Jesus Christus alles gegee het vir een vir my. God, die gewer par excellence, wil hê dat ons wat sy kinders is, ook blijmoedige gewers moet wees. En daarvoor het hy ons lief. Amen. Ons het nou geleentheid om ons offergawes aan die Here te draai. Ons slotgesang is gesang 391, al 5 versies. En ons kyk hier hoe God, wat vir planne God alles vir sy kinders het. Al die versies van gesang 391. God zelf komt bij ons
Die Heer droeg al die tranen af, voorbij het droeve dood. Ja, bij het zwaarwekker die hart, ons moeite, angst en nood. Kijk, ik maak alles nu, zeg God, laat op wat ons het komt. En ik zal van eerst verkend, ik rust God verhoogd. Overwinnaar zal ons alles erf en drinken die fontein van levenswater heerlijk rein, en God zal voor ons schijnen. Mag nou die genade van onze Heer Jezus Christus en die liefde van God en die genade van onze Heer Jezus Christus en die zieningen en leiding van de Heilige Geest met elkeen van ons wees. Amen.